Broers en susters, welkom by vandag se oordeenking, 24 April. Waarin ons fokus op ons blydskap oor ons volmaakte verlossing waaraan ook die engele aandag gee. Ons lees 1 Petrus 1 vanaf vers 3. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo word ook julle deur die, die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het jy gelief. Al het jy hom nie gesien nie. Dier in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. In verband met hierdie saligheid het die profete wat die genade verkondig het, wat vir julle bestem is, deeglik en noukeurig ondersoek ingestel. Die gees van Christus wat in hulle was, het vooruitverkondig dat Christus moet ly en daarna verheerlik word. En hulle het probeer naspeur wat die tyd en die omstandighede sou wees wat die gees bedoel het. Aan hulle is geopenbaar dat wat hulle geprofeteer het, nie vir hulle self bedoel was nie maar vir julle nou het die wat die evangelie aan julle verkondig het dit aan julle bekend gemaak deur die Heilige Gees wat van die hemel af gestuur is dit is dinge waarin selfs engele begeerig is om insig te verkry Dans jy vandag rond van blydskap oor president Ramaphosa se aankondiging gisteraand. Ons gaan nou na vlak 4 van inperking vanaf vlak 5. Alles gaan vanaf 1 Mei verander. En as jy mooi dink bitter min gaan verander. Met die reëls en regulasies wat die regering destyds in Klein-Asië ingestel het, het veral die gelowiges bitter min rede gehad om van blydskap te dans. Die reëls en regulasies het juis hulle ingeperk, van hulle gevangenes gemaak. tweekeer in die gedeelte wys die Heilige Gees hoe Petrus ons op blydskap. Die tweede keer vers 9 'n blydskap wat so groot is dat ons nie eens woorde daarvoor het nie. En hierdie tyd kan ons meer en meer hieroor nadink nadink wat dit vir ons beteken wat dit in ons verander watter impak dit ons op ons het naamlik ons saligheid wat drie keer pertinent in hierdie gedeelte genoem word vers 5 vers 9 vers 10 want sien in die Ou Testament het die profete baie aandag daaraan gegee. Na deeglike ondersoek verkondig hulle dit. En die Heilige Gees maak deur hulle bekend dat Jesus Christus moes ly en verheerlik sou word. In enne te dop hulle verkondig sy kruis en opstanding. Net so gee die apostels in die Nuwe Testament baie aandag hieraan. Dit is die hoofsaak van hulle verkondiging. En selfs ook die engele. In Hebreërs 1:14 dienende geeste in diens van God wat hy uitstuur om die te dien wat die saligheid sal beerf. Dink bietjie en laat dit insink. So baie aandag. Voluit aandag. Volledig aandag. Volmaakte aandag op ons saligheid. Wie is ek en jy nou eintlik? binne politieke strukture binne die staat se reëls en regulasies wie en wat is ek en jy uiteindelik as die koronavirus ons tref en ons lê moontlik in alleenheid in 'n intensiewe sorgeenheid en in hygnae asem ja wie en wat is ek en jy met ons kanker Hartvaskiekte, diabetes, veelvuldige sklerose, kroniese longsiektes en noem maar op. Wie sien my en jou raak? Wat stoe u om die finansiële drade wat alumeer uitrafel weer geknoop te kry? Wie stier hulle aan ons? Wat sukkel om skeefgeloopte verhoudings weer in lyn reggetrek te kry. En eintlik is dit maar dinge wat tot hierdie lewe behoort. Dit is dinge wat verbygaan. Dinge wat eintlik in die kategorie val van beproewings wat net 'n tyd lank duur. Nee, ons leef nie in ontkenning nie. Hierdie dinge raak ons diep. Dit is ernstig vir ons. So ernstig dat dit totaal absurd is om van blydskap te dans. Aan ons saligheid, ons verlossing en die vervolmaaking van ons verlossing. Geë God die Vader, en God die Seun en God die Heilige Gees voluit aandag en die profete in die Ou Testament en die apostels in die Nuwe Testament en die engele Psalm 91 hy sal sy engele aangaande jou bevel gee op hulle hande sal hulle jou dra in al hierdie situasies sal hulle jou bewaar Romeine 8:28 In al hierdie beproewinge en lyding, die laat God meewerk. God laat dit alles saamwerk met mekaar tot ons beswil om ons beter kwaliteit gelowiges te maak. Want Psalm 91:16 God wil uiteindelik dat ek en jy sy heel sal sien sy volmaakte verlossing sodat ons saam met al die gelowiges wat uit die verdrukking kom wat al verdrukking beleef het met blydskap sal jubel Openbaring 7:12 die lof In die heerlikheid en die, die wysheid en die danksegging en die eer en die krag en die sterkte aan onsse God tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons dank saam. Ons Vader Ons dank U vir volledige voluit volmaakte aandag wat u ons gee in verband met ons saligheid ook deur die profete in die Ou Testament en die apostels in die Nuwe Testament en selfs ook die engele Daarom aan u kom die lof toe. Waarmee u Heilige Gees ons laat begin in hierdie gedeelte waarmee u u verlossing ook voltooi as al die gelowiges dit saam mag uitroep in blydskap. Hier binne erken en bely ons dat die leiding en beproewinge vir ons nie maklik is nie. Vader, ons kry swaar hiermee. Ons kry liggaamlik swaar, emosioneel swaar, in ons geloof swaar, in ons denke kry ons swaar. Dit voel by tye dit is te veel vir ons. Ons kan dit nie hanteer nie. Bekragtig ons deur u Heilige Gees. Soos dit u wil is en ons bly afhanklik van u wil, gee uitkomste. Gee herstel. Bring genesing. Maar laat ons veral deur u gees verstaan en dit ook in geloof aanvaar. Alles werk saam. U laat dit saamwerk dat ons beter kwaliteit gelowiges word om uiteindelik in blydskap saam te sing. Vergewe ons as ons in ons swaar kry sonde doen. In kritaal in verkeerde gedagtes, in verkeerde optredes. Reinig ons in ons denke, woorde en dade met die bloed van Jesus Christus en laat die hoop lewend in ons bly. Verhoor ons Vader in die naam van Jesus Christus. Amen. 'n Geseënde naweek vir u.